Van ons af as mense se vroegste bestaan op aarde, was ons nog altyd lief daarvoor om met instrumente te werk. Ons het besef baie vinnig dat ons hande beperk is en dat ons net so ver kan gaan met ons hande en dat ons allerhande instrumente nodig het om ons werk net soveel meer effektief af te handel. Maar ons het ook baie vinnig agtergekom dat instrumente van kwaliteit met mekaar verskil. En dit is ietsie wat ons ook sien in die skrifgedeelte waarop ons nou gaan fokus, en dit is Deuteronomium 20. In Deuteronomium 20 doen die skrywer baie moeite om vir die volk Israel te sê, dat wanneer hulle 'n ander nasie aanval, dan moet hulle nie die bome rondom daardie stad ook afsny nie. Want hy vra dan die vraag, maar is daardie bome dan nou mense dat hulle ook afgesny moet word, soos wat 'n mens 'n ander volk probeer oorwin deur hulle ook af te sny? En dit is eintlik 'n billike vraag wat die skrywer hierso vra. Die skrywer neem eintlik in gedagte dat ons as mense geneig is om te wil verwoes wanneer ons ander mense verwoes. Niks moet staande bly wanneer ons ander mense probeer verwoes nie. Maar in dieselfde asem dan gaan die skrywer verder en sê, maar wag 'n bietjie, daar is 'n uitsluitsel wat ons kan maak. Daar is 'n bietjie van 'n asterisk wat ons by hierdie uitspraak kan maak. Hy sê, as daar bome is wat vrugte dra, moet hulle nie afsny nie, want daardie vrugte kan vir ons voed wat Israeliete is, en dit kan ons vyande voed. Maar as dit 'n boom is wat nie vrugte dra nie, sny hom af en maak van hom allerhande instrumente waarmee jy jou oorlog verder kan voer. En uiteindelik probeer die skrywer van Deuteronomium sê dat nie alle instrumente gelyk geskape is nie. Partykeer is daar iets wat vrugte lewer, en dan het dit vir ons betekenis, en dan wil ons dat dit staande bly. Ander kere, as iets nie vir ons betekenis het nie, dan beskou ons dit as 'n nuttelose instrument wat ons kan omvorm om te pas soos wat ons wil hê dit moet pas. Ons almal weet immers dat 'n mes verskillende betekenisse kan hê. In die hand van een persoon kan dit seermaak en verwoes en selfs vermoor, maar in die hand van 'n ander persoon kan dit opereer en 'n lewe red. Nie alle instrumente is ewe gelyk geskape nie, as 'n mens dit so wil stel. En uiteindelik dink ek die vraag wat die skrywer van Deuteronomium vir my wil vra, maar ook vir jou wil vra is, hoe hanteer ons die instrumente in ons lewens? Daardie gawes wat ek en jy uit die hand van die Here gekry het. Hoe hanteer ons dit? Hanteer ons dit soos die vrugte aan 'n boom? Soos 'n boom wat vrugte dra, koester ons dit, beskerm ons dit, bewaar ons dit, bou ons dit uit sodat dit net nog meer vrugte kan dra in hierdie wêreld? Daardie gawes wat die Here vir my en vir jou gegee het, daardie talente, daardie vermoëns om 'n verskil te maak in iemand anders se lewe. Bou ons dit uit soos 'n boom wat voortdurend vrugte dra en meer vrugte dra elke liewe seisoen? Of hanteer ons gawes soos wat die Israeliete bome hanteer het wat nie vrugte gedra het nie? Maak ons daarvan oorlogswapens sodat ons oor die mure van ons vyande kan klim, sodat hulle net nog beter en nog meer seer kan maak? Uiteindelik dink ek vra die skrywer van Deuteronomium nie net vir my en vir jou, hoe hanteer ons instrumente en ons gawes nie, maar watter tipe instrument is ek en jy? Is ons die tipe instrumente wat vrugte dra, wat lewens red, wat lewe gee, wat lief het, soos wat die Here ons roep om te wees? Of is ons die tipe instrumente wat getuig van hierdie wêreld? 'n Instrument wat wil seermaak, wat wil vernietig, wat wil verkleineer? Mag ek en jy onthou dat ons aangeraak is deur die hande van ons God en ons Here Jesus Christus, en mag ons instrumente koester wat hy vir ons gegee het, maar mag ons die instrumente wees wat hy wil hê ons moet wees. Hemelvader, dankie vir u liefde, dankie dat u ons koester en bewaar, dankie dat u ons help om te blom en vrugte te dra. Vader, help ons om die tipe instrumente te wees wat u wil hê ons moet wees. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ek en jy sien mekaar gou weer.